Ek is Tisha Steyn vir die Suid-Kaap Forum en ek gesels met Rhett Hiseman van die GCBR. Ons staan in die bedding van die Goukourivier, net buitenkant Riverstal. Rhett, vertel vir my, waarom is dit belangrik om uitheemse indringerplante in rivierbeddings en op rivieroewers te bekamp? Okay, ons staan nou by die Goukou. Voor ons is daar solide uitheemse plantegroei van black wattle, papyrus, bugweed, spansriet, en hier in die water is daar waterhyacint, duckweed. Almal het verskillende probleme. Die waterhyacint pak op die water en hy gebruik al die seestof, visse en so aan vrek, en die kwaliteit van die water word sleg. As jy kyk onder die black wattle, geen plante groei. As ons nou 'n vloed kry, daai grond is kaal, hy gaan net wegspoel. So die goed gebruik ook baie water en ons gaan die oewers van die riviere verloor met die verskillende plante groei. Die GCBR is besig om te werk in die opvanggebied. Ons moet stadig afwerk na Stilbaai se kant toe, maar dit gaan jare vat. So dit is 'n 15-20 jaar plan om tot by Stilbaai te